Maar baie dieselfde Christo, ek soos ek begin het deur te sê, weet, dit was my altyd my droom en my wens vandat ek die besluit gemaak het dat ons hierso by die huis speel. En dat ek kan wegstap en 'n vol Ellis Park kan sien, jy weet, dan voel ek jy kan nie vir beter vra nie. Ek weet die resultaat sal seker die emosies maar vir my om 60,000 mense hier te sien sal vir my die ultimate wees. Ek het die heel dag wat ek aan die wedstryd gedink het en ek weet dit is anders vir die spelers, maar vir my elke keer wat ek hulle sterkte toewens vir die game, weet ek die tyd raak al hoe minder en dit is vir my dit baie spesiaal. En ek dink terug aan 2013, 14, 15 en waar ons nou is hier, nogal baie. En daar's baie mense om verdankbaar te sê, jy weet, daar's my hele bestuur, elke een in die mediese span, die mense agter die skerms, die mense wat die gras sny, weet, die administratiewe personeel en al hierdie goed is memories wat ek heeltyd aan dink elke keer wat ek hier inry. En dan definitief weet ek weet ons is nie heilig nie, maar ons wil die Here eer, jy weet, vir wat hy gedoen het van 2013 af, daai belofte en net die pad wat ons hier gestap het, jy weet, en elke speler se bydrae, elke een wat hier gekom het en weggegaan het. So daai emosies gaan baie deur my en die grootste weet ding is my familie wat hierdie pad saam met my gestap, die hoog en die laagtepunte en hulle leef hulle emosies in dit en nou het ons nog een wedstryd oor, maar weer eens ek kan net terugsit en dit inneem en dit waardeer want dit gaan 'n groot dag en dit is 'n voorreg om in 'n finaal te speel, nog te meer om by die huis te speel. En ek hoop is 10 jaar later wat ek die teleurstelling in 'n finaal ook beleef het as speler, mag ons hierdie keer as oorwinnaars afstap.